Het jy geweet dat J.R.R. Tolkien, skrywer van The Lord of the Rings en die historiese beroemde draak Smaug, in dieselfde omgewing in Suid-Afrika gebore is waar ons eie draakie voorkom? Sonkykers of groot gordelakkedisse is kritiek bedreig, omdat amper helfte van hulle natuurlike omgewing vir landbou ontwikkel word. Afrika se grootste akkedis, die 2 meter lange waterlike waan en sy effens kleiner neef, die veldlike waan, woon in Suid-Afrika se Oos-Kaapse damme, panne en riviere. Die Nylkrokodil, Suid-Afrika se enigste natuurlike krokodilspesie, is die grootste van die 5 krokodilspesies wat in Afrika voorkom. En laastens, so van reuse gepraat, Suid-Afrika het nog een, die reuse panserakkedis. Dis naaslike wane, die tweede grootste akkedisspesie in die land en mens kry hulle in amper alle lande in suidelike Afrika.